Baie geluk aan Henriette van Wyk. Sy is ons Junie maand wenner vir 2026 in die gedigte afdeling. Met haar gedig Roete van die Windsaad. Volg die donsvlug van die windsaad. Vir 'n oomblik vind dit rus in droë gras. Bewegingloos stoei blaar en koue. Wit is die reuk van winter. Volg die donsvlug van die windsaad. Veldblom knak slap kommas, asof dit wou rem aan ryp se brand. Die afwesigheid van trompettervlam skyn bitter op die oog. Volg die donsvlug van die windsaad, in hul vasstaand teen die kille bries, tas kringalwyne met swart kronkels in die stomp vat van doring en blaar. Volg die donsvlug van die windsaad. Hoe kosbaar die wyf van blink blaar en rooi fluweelgras, hul smaak van son glinster nes ryp koring. Volg die donsvlug van die windsaad, waar het hak in die takke van 'n waggebietjie, sien die sit van geveerdes na die ooste. Hoe soet roer die skielike koer van 'n tortelduif.